Daar's hy. Diesel Works. Okkie en vrou. Dis al met wie jy praat. Daar's te veel gimmicks, maar hier my ketting, ek het hom op. Anyway, kom ons kyk net so vinnig na gaskets. O-rings. Daar is die O-rings. Dis 'n papier gasket, daar's 'n shim staal gasket. Hier's 'n O-ring. Nou wat ek hier wil doen is, ek wil nou pertinent vir jou sê. Ek verkoop 'n masjien. Headblock toe saam. Nou vat die ou my weg. Wat hy moet doen, wat sy plig is om sy waarborg te behou. Hy veronderstel om sy oil coolers te vervang. Val op jou Ford Rangers 3.2, 2.2. En ek sal dit almal vir op die 2 liter op daai nuwe een wat uitgekom het. Maar dan maak die man nou so. Daar's dit, hy vat 'n O-ring hier. Hy vat 'n O-ring hier. Onthou, die is alles ou parte, dis weggooi goed. Hier is so een of twee nuwe goed tussenin. Maar ons het nou maar net vir die demonstrasie. Nou die O-ring hier, wat doen hy? Hy pluk sy by silicon uit. Sien maar daai silicon aan die ander kant lê. Hy pluk sy by silicon uit. Nou dink hy, okay. Hierdie is 'n perfect seal. Nou maak hy so. Nou plak hy hierdie silicon so daar op daai ding. Moet ek hom net kry. Nou 'n seeltjie gemaak daar. Gaan lê maar daar so. Nou doen hy dit. Ek meen, regtig? Hy het dan 'n seël. Hoekom sit jy silicon op? Moenie dink ek praat nonsens nie. Hy kom hier by my aan. Dan sit die silicon hier. Hier op die punte hierso. Daai silicon, as hy plat gedruk is, lê dit hier, oral. Waar gaan hy nog heen? Reg in jou oliekanale in. Nou go. O-ring is daar om te seël. So jy het nie nog 'n seël nodig nie. Tweede een. Papier gasket. Ja, ons plak hierdie goed met silicon. Laat die silicon teen die kant uitpop. Wat doen jy gasket daar? Jy kan die gasket net nat maak met water, dan raak hy sag, dan sit jy hom op neer. Hy gaan seël. Dis hoekom hy gemaak is. Hy kom uit die fabriek uit. Jy kry nie 'n hout uit die fabriek uit wat geplak is nie. Die volgende een wat jy kry, dis 'n papier gasket. Is 'n shim gasket. Jy sit hom op, jy trek hom vas en hy gaan seël. Nou hier is 'n ou O-ring. Hier was 'n lekkasie geweest. Daar kan jy dit duidelik sien. Hulle het nou al so 'n bietjie gekrap en maar kyk hier. Daar het hy gelek. Dit is ook 'n O-ring. Al wat ek maar kan dink, hulle die pomp nie baie mooi vasgemaak nie, want hy het basically reg rondom het hy 'n aanpaksel. Kyk hier ook. Maar dit is sy gasket daai. Ek sal nie aanbeveel om met oor ons pomp weer terug te sit nie, want jy kan hom nou terugsit. Môre lek hy. Right. Nou, kom ons gaan na hierdie head toe. O ja, kom ons gaan eers hierso. Ek wil vir julle gou 'n ander ding wys. Daar is jou sealer. Net hierdie enetjie toemaak. As ons weer 'n ander oliefilter so wil plak. Maar anyway, daar is jou sealer. Pyn en ons gebruik Victor Reinz. Ek is lief vir die Victor Reinz, pyn is goed. Dan het hy daai kartoldermannetjie daar. Jy vat hom, hy het 'n seël. Breek die seël. Sit hom maar neer. Right. Oeps. Sien jy nou hoekom jy nou daai silikon nie moet plak nie? Anyway, nou vat jy vir jou 'n lemmetjie. Bietjie korter, beheerbaar. Right, nou maak jy so. Jy ons vat hierdie ding en sny hom daar af. Dan is dit nou so 'n ronde puntjie. Dan hou jy hom so en jy druk so en jy ruk en jy pluk en die hele ding is gezigzag. Wat jy hier doen is, jy sny hom so. En so. Dis wat die manne sê, hoor. Dis wat die manne sê. Daar's hy. Hy het 'n wie. Alright, kyk nou hierso. Waar is hy ander stokkie wat ek gehad het? Right. Nou, hulle het die ding nie veel vir 'n joke gegee nie. Sit hom dan nou maar daarin, want wat hy doen is, hy help dat jy die silikon ordentlik, nou kom hulle nou nie vaar nie, kom ons draai aan die ander kant toe. Right. Nou die eerste keer dat ek met een van hierdie werk. Okay. Dit gaan jy nou kry. Check nou hierso, hoor. Daar kom jou silikon. Nou wat jy nou doen is, my ou weet wat hy doen. Ek gaan laat hy vir jou demonstreer aan die ander kant. Kom Lucky, dis my workshop manager. Wys 'n bietjie daar vir die manne. Onthou wat hier gebeur is. Dis 'n Ford Ranger 3.2. Alright. Hierdie deel hier kry jy 'n steel to steel seal. Met ander woorde, hier kom geen gasket hierson nie. Hoe kleiner jy daai V sny, hoe minder se applikasie is op jou applikasie. Okay, net tot daar, want ons gaan dit net afvee. Die toppers moet nog uitgesort word. So dis wat jy basically gaan doen. Jy kan hom dunner maak. Onthou, jy het net dit nodig as jy hom so gedruk het. Dis wat dit is wat jy nodig het en minder. Want as jy daai twee stukke staal op mekaar gedruk het, dan seël hy. Niks meer is dit nodig nie. Dis hoe jy silikon gebruik op jou hand daar. Dis hoe jy silikon gebruik. Dit help nie jy beplak die ding nie. Daai silikon kom op stadium los. Ek het al hier gekry op die Ford Ranger, het so 'n dun pypie op sy oil supply na die pomp toe. Dan is daai siffie daar binnekant geblok met die stukke silikon wat daar lê. So, dis nie die manier om te werk nie. Jy werk soos hierdie, soos wat ek nou vir jou verduidelik het. Draai hom. Dankie.